Saterdagmiddag 5uur. Hierdie dorp is stil, kykie. Agter my, hier gaan niks aan nie. Hier is so 'n paar mense wat hier rond is. Ek was nou weer by 'n ander shop. Maar dis quiet hier so. Plekke wat gewoonlik baie besig is hierdie tyd op 'n Saterdagmiddag gaan op die oomblik niks aan nie. Dat ek net gou hier my sleutel kry. Dis stil. Dis stil. Kom ek draai die kamera 'n bietjie, ek kan seker nie omdraai nou nie. Maar nou ja, as jy kyk, die sneeu lê nogal dikkerig hierso. Seker so 2, 3 duim. 2 duim se sneeu omtrent hierso waar ek is. En maar nie 'n probleem om te ry nie. Alles is maar toe. Mense het geskrik, gedink dit gaan baie erger wees en dit is toe nie so erg nie. So ek weet nie hoekom almal kom die hele winkel se toiletpapier gekoop het nie. Ek het nie geweet hulle gaan magwerkings kry van sneeu nie. Maar nou ja. Winkel waar ek nou was, Dollar Market, Dollar General hier agter my, daar is die Dollar General. Hy's baie goed in en hy's stil. Daar was net 3 mense binne in die winkel. Daar is die Tractor Supply daar aan die ander kant. En die koffieshop is toe. Die drive-through koffieshop. Maar nou ja, laat ek maar verder ry.